Dit is ongelukkig so dat as 'n mens besig is om jou passie te volg, dan loop jy jou in sekere waarhede somtyds opdraandes vas. Dit is taamlik algemeen, dink ek, in die musiekwêreld dat 'n mens die verleiding het van om te probeer om cool te wees, eerder as om werklik jouself te wees. Dit gebeur dikwels en dit het verseker in Afrikaanse musiek ook gebeur. Somtyds gaan dit oor 'n image, soos hulle sê in Engels. Miskien sê mense dit in Nederlands ook, in Afrikaans beslis. Of dan weer is daar 'n sekere mode wat nagevolg moet word. Ek hou daarvan om te voel dat ek myself bly ten spyte daarvan dat ek my passie najag. Ek wil graag stryd sing, nie vreemd sing nie. Ek is stryd, dis my probleem, want tyd vir stryd wees is verby, dis 'n stryd. En ek wil sing, sommer net sing, maar die tyd vir stryd sing is passy, lyk dit my. Ek word oordonder deur die modegiere, ek word oorrompel deur die druk van my bure, en ek word voorgeskryf oor wat ek moet aantrek, hoe hoog ek moet spring, selfs hoe hoog ek moet sing. Ek is stryd, dis my probleem, want die tyd vir stryd wees is verby, stryd. Soms is ek bly, sommer net bly, maar het lyk my bly wees is oké, dis 'n stryd. Want as jy bly is, wil jy eintlik glimlag, maar die verskynsel is uncool. Vriendelik.